Het jy al gedink oor hoeveel keer per dag jy 'n keuse maak? Nie net tussen goed en sleg nie, maar tussen God en iets anders. Vandag wil ek saam met jou stil word oor die keuses wat ons maak. Maar eers wil ek jou vertel van 'n ware verhaal, wat die keuses waaroor ons vandag gesels so mooi illustreer. Jare gelede in Roemenië het 'n jong paartjie lank probeer om swanger te raak. Hulle het met opregte harte tot die Here gebid en hom gevra vir 'n kind. Hulle het selfs beloof: "As U ons 'n kind gee, sal ons hom aan U toewy." Die Here het hulle gebed verhoor en 'n seentjie is gebore. Maar kort daarna het 'n donker tyd aangebreek. Kommunisme het die land oorgeneem en dit het onwettig geword om Christus openlik te volg. Christene is vervolg, gevange geneem, selfs doodgemaak. Tog het hierdie gesin nie opgehou om vir die Here te leef nie. Naby hulle huis is elke dag 'n klomp Bybels in die geheim onder 'n boom begrawe. Niemand het geweet wie dit daar gelos het nie. Maar elke oggend het die pa die Bybels gaan uitgrawe, dit in sy seentjie se rugsak gesit en hom skool toe gestuur. Op pad skool toe het die seun oor 'n heuwel gestap en die Bybels weer onder 'n ander boom begrawe vir ander gelowiges om te ontdek en te gebruik. Hy het geweet dis gevaarlik. Sy ouers het dit ook geweet. Op 'n dag sê die pa vir sy seun: "Elke oggend as jy skool toe stap, weet ek nie of ek jou weer gaan sien nie. Maar God het sy seun vir my gegee. Hoe kan ek hom nie alles gee nie, selfs vir jou, as dit moet? Elke dag kies ek tussen my liefde vir God en my liefde vir jou. En ek kies vir God. En tog, elke dag bring hy jou veilig terug huis toe." Dis 'n keuse wat meeste van ons nooit hoef te maak nie, om tussen die Here en ons kind te kies. Maar tog kies elkeen van ons elke dag. Gaan ek die Here eer of my eie gemak verkies? Gaan ek hom gehoorsaam of my emosies volg? Gaan ek die woord oopmaak of weer 'n uur op sosiale media deurbring? Kies ek geloof of kies ek vrees? Jy maak elke dag daardie keuses. Ons almal maak hulle. Die vraag is net, vir wie of wat gaan jy kies? As hierdie boodskap vandag vir jou iets beteken het, deel dit dan met iemand anders. Gee dit ook 'n thumbs up hieronder en moenie vergeet om in te teken op die kanaal nie. Klik ook op die klokkie, sodat jy nie 'n nuwe video misloop nie. Baie seën vir jou en onthou, elke dag is 'n keuse. Kies vir God.